Baie hartelijk welkom bij jullie tweede geleentheid, samenkomst. Ons het een reeks geloofsverryking en ons begin met Romeine 5 verlede keer, vandag Romeine 6, volgende keer 7 en die week daarna Romeine 8. Kom ons skakel net eers weer aan bij Romeine 5. Paulus het vir ons gesê dat hy nie onseker is nie. Hy leef uit sekerheid en hy wil hê dat ons ook in hierdie grendelseisoen so moet leef met sekerheid. Hy het vir ons gesê, jy is vrygespreek deur Christus, jy het vryheid, jy het hoop, jy het genade, jy het blydskap, jy het vrede, die heerlikheid. Saamgevat, jy is nie meer deel van die Adam-familie nie, jy het nou deel geword van die Christus familie. En dit sê so alles, dat ons vrygespreek is om deel van Adam se familie te wees nie, nee, van die Christus familie. As ons by Romeine 6 kom, dan sê Paulus eintlik net twee dinge. Belangrik, jy is dood vir die sonde en jy leef vir God. Net die twee dinge, dood vir sonde, leef vir God. Maar kom ons gaan lees dit self in Romeine 6. Ons begin met die derde vers tot die sevende. Of weet julle nie dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magstaat van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so een nieuwe lewe kan lei. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. Ons weet toch dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kan word. En dan vers 11, julle moet dus altyd onthou dat ook julle in die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geheel en al, geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedryf nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is, en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. Nie meer onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. En dan vers 23, die loon wat sonde gee, is die dood. Die genadegawe wat God gee, is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Ek het gesê oor Romeine 6, daar is net twee dinge wat Paulus sê. Die een is, jy is dood vir die sonde, en die ander een, jy lewe vir God. En as ons dan nou probeer verstaan wat Paulus hier sê, en ons die gedeelte wat ons gelees het, vat ons saam, dan lyk het vir my, dood vir sonde, moet ons net eers sê, wat is sonde? Dit is so'n algemene woord. Ek het in die Bybel 4 gebruike gekry. Sonde is wanneer jy jou doel mis, of die teken mis. Dis wanneer ons sê, amper raak, dis nie raak nie. Tweedens, dis 'n afdraai van die regte pad. Daar is die regte pad en jy het afgedraai daarvan. Die derde betekenis wat ons kry is rebellie teen God. Opstand teen God. En dan 'n vierde een wat baie algemeen voorkom, die Griekse woordjie avoon, dit beteken
om skuld vir sonde te dra, om swaar bagasie van skuld te dra. Kom ons kyk dan, wat is die dood vir sonde? Paulus sê, dis die dood van die eie ek. Die eie ek wat altyd die mag of die beheer wil hê, is nou dood. Christus sit nou op die troon. Dat ons nie in sonde kan voortleef nie, dat ons saam met Christus begrawe is, dat ons een geword het met Christus' dood, en het ons met ander woorde, om saam te vat, hierdie sondige bestaan afgesterf het. En dan aan die ander kant, lewend vir God, sê Paulus, ons is saam met Christus opgewek, ons leef een nieuwe lewe, en ons het een met hom geword in sy opwekking. Ons is onder een nieuwe koning, nieuwe heerskappy, ons is onder een nieuwe baas, onder een nieuwe eienaar. En hierdie nieuwe lewe moet geleef word. En dan, soos ek verlede keer gesê het ook, Paulus wil hê, dat ons nie net vir die oomblik moet leef nie, maar dat ons moet uitsig hê op ons bestemming, die nieuwe Jerusalem. En dit gee vir ons insig. Uitsig bring vir ons insig. Maar nou wil ek daarom vir Paulus vra, kan een Christen nog sonde doen? Is het moontlik? En dwars deur sy briewe en ook in hier in Romeine, sê hy ja, jy kan nog dade, sondige dade pleeg, maar jy kan nie kies vir een leefstyl van sonde nie. Ek kan so goed onthou, ek het een sonnagskoolonderwijser gehad, toe ek nog so kannetjie was, en hy het vir ons gesê, kan een mens nog sonde doen as Christen? En toe het hy dit verduidelik, as een skaap in die modder val, wat hy so gauw as moontlik uitkom, skoonkom, as een vark in die modder val, is het sy leefstyl, hy wil daarin rondrol, hy leef in die modder. So daar is nou die groot onderskeid, as ons kan saamvat, in Romeine 6, en dit is dat, by Romeine 5 het begin, julle is of deel van die Adam-familie, en die Adam-familie, sy verloop is sonde en skuld, die hele lewe van sonde en skuld, en uiteindelik is die afloop, of die uiteinde van die Adam-familie, is die dood. Aan die ander kant, as jy met sekerheid leef, is jy deel van die Christus-familie, en dan beteken het jy het vryspraak, jy is nie meer skuldig aan sonde nie, jy het vrede, jy het vryheid, jy het blydskap, jy het hoop, en dan is jou uiteinde die ewige lewe, saam met God volmaak. Nou reeds het ons Christus Jesus volledig, maar ons het hom nog nie volmaak nie. Dit kom eers by die wederkoms. By gevolgtrekking in ons grendelseisoen is dus so ver as wat Paulus nagaan, dat ons een nieuwe besef kry van wie ons is. Ons identiteit. En vooral hier in Romeine 6 sê Paulus, hoe moet jy gaan leef? Want jy is dood vir die sonde en jy leef vir God. Dit is geloof sekerheid. En dan sê hy tussen die twee, tussen onseker en seker, tussen die Adam-familie en die Christus-familie, lê daar, jy is gedoop. Dit is die amptelike handeling wat jou deel maak van die nuwe bedeling. Ek wil vanmiddag ook uitkom by hoop. Weet jy, as jy vrygespreek is, sê Paulus, kry jy hoop op die heerlikheid. Hoop is die huidige geloof in dit wat nog moet volg. Ons is so seker van ons bestemming, dat ons nou reeds hoop. Ek het so 'n mooi gedig gelees van 'n Charles Pequi, in die begin van die vorige eeuw,
het hy 'n gedig geskryf, Franse gedig oor geloof, hoop en liefde, 1 Korinthe 13. En dan sê hy, geloof en liefde is die twee ouer susters, wat langs die kleindogtertjie hoop leef, en hulle hou hande. Sy, die dogtertjie hoop, is afhankelijk van hulle liefde en geloof. Hulle moet daar in die gang hou, hulle moet daar troetel, hulle moet daar versorg. En dan later sal sy vir hulle sorg. Daai prachtige vennootskap wat daar afspeel. Net een paar slotopmerkings. Paulus is so passievol met hierdie Romeine 5 en 6, 7 en 8. Hy wil ons so besiel, begeester met de hoofletter, dat ons besef dat ons nieuwe mense is en dat ons niet moet gaan leef. As ek na Golgotha kyk, dan sien ek dat God het by Golgotha die sondaar mens raak gesien. En hy het gesien dat Christus in die plek van die sondaar mens gesterf het. En nou sien God vir Christus raak, soos ons as gelowiges hom sigbaar maak elke dag. Daar is een woord wat in die vertaling vir my so 'n bietjie getref het, en dit is dat ons nie meer 'n werktuig van die goddeloosheid is nie, maar dat ons werktuie van geregtigheid is. Daai woordjie is eintlik 'n wapen, dis oorlog. In hierdie afsondering tyd van ontwrigting is het oorlog. En die belangrikste wapen wat ons het in hierdie oorlog is ons diens aan God, maar die magtigste wapen is die liefde. En dan sluit Paulus af met die uiteinde van ons bestemming en van ons lewe as Christus familie, en dit is in die heiligmaking. En heiligmaking is, wat beteken dit? Dit is wat wanneer die Heilige Gees in die gelowige Christus vir die wêreld sigbaar maak. En ek mag dit seker sê, Paulus gebruik baie die woordjie splangnietsomai om te gee. En al hierdie kospakkies wat kerke en helpende hand en allemaal uitdeel, dit is heiligmaking. Dit is wanneer die Heilige Gees Christus se liefde sigbaar maak aan 'n stikkende wêreld. Ek sluit af, Paulus sluit af, hy sê, heiligmaking is eintlik, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Dood vir die sonde, lewend vir God, beteken om in Christus te leef, om Christus sigbaar te maak aan 'n stikkende wêreld. Ek sluit af, die laaste gedagte wat Paulus daar uiter is, ons is onder 'n nuwe heerskappy, onder 'n nuwe koning en onder 'n nuwe eienaar. Ons is dood vir die sonde, dood, maar lewend vir God deur die Heilige Gees. Amen.